Prys die Here. Ek is so dankbaar dat U in die huis van die Here is vanmôre. Baie welkom. Ek wil vra dat ons net saam bid. Vader, baie dankie Here, seën die woord vanmôre. Dit wat U met ons wil spreek, Vader. Here, wees U die een wat vir ons sê, Here. Wat ons lei, Here, in alle waarheid, Vader. Here, minder van ons en meer van U, Vader, is al wat ons vra. In Jesus mooi naam. Amen. Nou ja, prys die Here. Ek dink vanmôre, Annemarie, dankie vir daai lied. Ek dink vanmôre is daai lied besig om met ons te praat. Die Here staan by ons stil vanmôre vir 'n rede. Dinge lyk miskien nog nie so goed as wat die mense dit wil hê nie. Maar daar's 'n God wat alles kan herstel. En alles regmaak, sodat dit moet reg wees, soos wat hy dit wil hê. Maar ons moet hom toelaat. Ons moet hom toelaat dat hy kan doen wat hy moet doen. Vanmôre se tema is 'n baie bekende ding. Die tema sê, en dis 'n Engelse tema, ek gee hom vir julle in Engels vanmôre. Me, myself and I. Me, myself and I. Nou, ek kan baie keer dink, ek het 'n paar goed neergeskryf, en nou, ek kan nie vra vanmôre, me, myself and I, waaroor gaan dit? Waaroor praat ons vanmôre? As ek praat van me, myself and I. Selfsugtigheid. My eie gewin. Dit gaan oor my, nie oor ander mense nie, dit gaan net oor my. Solank ek my sin kry, is alles reg. Ek is nie daar om te kompromis te maak nie, want it's all about me. Die wêreld skuld my alles. Ken jy dit? Is ons nie partykeer bietjie selfsugtig nie? Ons as mens? Ja, dit is so. En dan voel ons, maar eintlik, ek mag so voel. Dan voel ons nie, maar ek mag so voel, hoekom mag ek nie so voel? Hierdie wêreld skuld my alles. Ek sloof my af, ek werk, ek doen al hierdie goed, ek doen dit vir die werk, en ek doen dit vir die werk, en ek doen dit vir die kerk, en ek doen dit vir ander mense, en ek doen dit vir ander mense, en ek doen dit vir ander mense. En niemand sien my ooit eers raak nie. Ouch. As ek moet dink aan hoeveel keer ek goed gedoen het vir ander mense, ek kan nie eens onthou hoeveel keer ek het al gedoen het, was so baie keer was dit gewees. Moet ek dit onthou? Nee. Ek kan nie onthou nie vir wie ek wat gedoen nie, ek kan nie. Because I did it. Why did I do it? Ek het dit gedoen omdat ek dit doen vir die Here. Jy sien, ek dink nie aan die persoon vir wie ek dit gee nie. Ek dink daaraan, ek vat dit en ek gee dit en ek saai dit in God se koninkryk. Maak nie saak wat dit is nie. Of dit nou geld is, en of dit kos is, en of dit nou vrede en liefde en lankmoedigheid, en of dit die woord van die Here is wat ek in ander mense se lewens saai. Ek saai sonder om te sê. Hoor hierso, jy weet daai klein handjie wat so backhandjie, dat jy hom net bietjie gooi. Hoe sê hulle, maak die palm net bietjie, maak so. Is dit nie so hoe dit gaan in vandag se wêreld nie? Die vyand het dit reg gekry om hierdie wêreld so te draai, dat dit gaan alles oor me, myself and I. Dit gaan oor my. Jy weet, almal moet net my ook in ag neem. Baie keer dan sit ek en dink ek, elke dag vra ek vir mense, hoe gaan dit met hulle? Dink jy, daar's een dag wat iemand vir my vra, hoe gaan dit? Nee, want ek vra altyd vir almal. Hoekom? Maar jy is mos die pastoor. Dit moet mos goed gaan. Net ek sê, julle moet almal vir my vra, hoe gaan dit, nie? Julle mag as julle wil. Maar ek probeer 'n voorbeeld skep. Ek het al so gevoel in my lewe, dat ek doen vir mense goed, en weet jy wat kry ek?
'n skop, 'n mes in die rug, skinder, sleg praat, nadat jy mense gehelp het. Dan dink ek, nou waaroor het dit dan nou eintlik gegaan? Dit gaan oor me. Asseblief, me, myself en I. Dit gaan oor my en oor niemand anders nie. Ek gaan nie kompromie aangaan nie, want dit is all about me. As ek nie gesien word in die kerk nie, dan is ek kwaad. As ek nie geprys word in die kerk vir wat ek vir die kerk mee geseën het of gegee het nie, dan is ek kwaad. Maar jy sien, ons, ek sê nie, jy doen dit nie, hoor. Ek praat oor die algemeen. Ons moet daardie persepsie wat ons het, van me, myself en I verloor. It's not all about you. As ons so dink, kan sien ons nie die groot prentjie raak nie. Dit wat ons hier doen, gaan nie net noodwendig net vir my nie. Julle kom kerk toe, want julle doen dit vir die pastoor nie. Nee, julle kom nie kerk toe vir die pastoor nie, julle kom omdat julle die woord van die Here wil hoor, omdat julle met God 'n afspraak wil hê. Dis hoekom julle kerk toe kom. Ja, dis 'n pluspunt as die pastoor ten minste 'n oordentlike en 'n vriendelike mens is, dat jy hom kan toenader en na hom toe te kom met 'n probleem. Dis 'n pluspunt. Maar jy kry grommelpotte daar buite, hoor. Skus my woorde. Mense wat nie ander mense is nie, hulle is nie gepla oor ander mense nie. Hulle is gepla oor hulle self. Ek is so moeg van mense se selfsugtigheid, dat ek kan die berge uitklim. Van ongeduldigheid oor selfsugtigheid. Dit maak my kwaad, Trevor. Dit maak my kwaad as mense net dink, hoor jy, sommer die wêreld skuld na alles, en jy weet, al wat ek doen is moan en kla, en ek kom nie oor dit nie. Ek sê baie keer vir mense, wel, dan bou 'n brug en kom oor dit. Jy weet, ek sê nie gooi al jou gevoelens weg nie, want jy sien, ons moet hierdie ding mooi verstaan. Dit werk uit ons gevoelens uit. Ons maak besluite op ons gevoelens. Ek voel goed oor 'n ding, dan maak ek 'n besluit. Ek voel sleg en ek voel nie lekker, dan maak ek nie 'n besluit nie. Al was dit dalk 'n regte besluit. Maar omdat my emosie en my gemoed so voel, dan maak ek 'n besluit volgens daardie gemoed. Dis ons grootste probleem. Maar dis mens wees. Ons kan nie sê ons maak nie besluite op 'n emosielose besluite nie. Ons maak besluite op emosie. Anders sou jy nooit jou lewe bekeer het. As jy nie op emosie gewerk het, toe God jou aangeraak het die dag toe jy jou lewe verander het nie, en daardie emosie wat God vir jou gebring het, en die Here het jou gebring onder 'n salwing en 'n emosie, sodat jy kan aangeraak voel, en sien en voel en beleef, dis 'n emosie. Daarom is bekering en wedergeboorte twee verskillende goed. Bekeer is reeds die punt, dat die Bybel sê vir ons, hoe sal een hoor as daar nie vir hom gepreek word nie? Hoe sal mense hoor as daar nie vir hulle woord gebring word nie? Hoekom moet ons vir die wêreld woord bring? Sodat dit hulle kan aanraak, sodat hulle dit kan hoor, sodat hulle dit kan sien. Daarom is ek hier vanmôre, om vir u die woord van die Here te bring en te sê, so spreek die Here, want dit staan in die skrif. Ek bring daardie woord, ek predik dit vir u vanmôre, en ek gee dit vir u, en ek sê, pas op, dat ons nie, ons word in een rigting ingeplaas. Jy sien, die vyand wil ons vat, en ons in 'n rigting, hy wil ons in 'n drukgang insit, so. Nou, almal van julle weet wat 'n drukgang. Ons jag die beeste in 'n drukgang in en na voor, dan skort ons een af, en dan sit ons om 'n brandmerk op. 'n vuurwarm brandmerk op sy bout. Dis wat die vyand wil hê. Hy wil jou in 'n drukgang ingooi, want hy wil die merk van die dier op jou neersit. Hy wil jou op in die drukgang gooi, sodat jy in daai drukgang kom, selfs as hierdie wêreld, en in hierdie wêreld te gelyk eenvormig te raak, en dan gooi hy jou in daai drukgang, as jy kom by 'n punt en 'n plek, dan sit hy sy stempel op jou. En dan gaan jy deur, en dan gaan jy terug in die wêreld in.
met die stempel van die vyand. Emosies is goed om te hê. Sonder emosie kan ons nie funksioneer nie. Daar is mense wat sukkel met emosies, dit is so. Mense wat sukkel met ADHD. Ek vat 'n voorbeeld. Mense sukkel daarmee, want ADHD is dit moeilik om jou emosies te wys. Dis nie so maklik nie. Jy kan nie die hele tyd vir almal gaan loop vertel hoe voel jy emosie, hoe's jou emosie hier binne in jou nie. Emosie werk so. As ek by die huis kom en ek het 'n bitter moeilike dag gehad. En dit was nie 'n lekker dag nie en ek kom en ek gaan sit by my vrou. En ek gaan sê vir haar, ek het 'n slegte dag gehad. Wat het gebeur? Ag, ek wil nie oor praat nie. Wat gebeur met daardie emosie? Dit bou op. Dit bou op. Môre gaan ek weer, nee, ek wil nie daaroor praat nie. Dit bou op. Dit bou op en dit bou op en dit bou op en dit bou op en naderhand raak dit 'n groot atoombom. Goed wat 'n mens pla, bære jy. As jy dit nie uitpraat met jou maatjie of jou vrou of jou maatjie wat saam met jou is nie, bou emosie op en op en op en dan ewe skielik, dan kom daar 'n bom en dan is daar een groot bekleierery. It's happened to me. Net in hierdie week. En ek kan dit eerlik sê, dit het met my gebeur. En weet jy wat? Ek het skaam gekry vir myself. Skaam gekry. En ek het voor die Here gaan vra, Here asseblief, vergewe my. Lord, forgive me for what I've done. Here, u kind moet nie so praat nie. U kind moet nie dit doen nie. Kan ons die groter prentjie raak sien? Ons moet dink, wat is die groter prentjie aan dit wat God vir my en vir u gegee het? Wat het die Here vir ons gegee? Hy het ons gemaak gees, siel en liggaam. In ons sielsvlak is daar iets wat baie belangrik werk. Al ons sintuie werk en dit speel in ons in ons siege in. Hoekom? Want dit werk saam met ons brein. Dit wat ek en jy sien, dit wat ons proe, dit wat ons hoor en dit wat ons ervaar. As ek na jou toe kom en ek kom gee jou 'n druk want en met liefde en ek glimlag en ek is vol van blydskap en liefde van die Here vir jou en ek kom druk jou daarmee, hoe voel jy? Dis 'n lekker druk. Dis lekker. Is lekker as iemand na jou toe kom en hy gee jou net 'n druk. Ek is 'n drukkie mens. Ek hou daarvan. As iemand na my toe kom en sê, pastoor, ek wil jou net 'n druk gee, dan sê ek, bring it in. Bring it. Want ek hou van drukkies. Hoekom? Want ek voel daardie emosie. Ek voel daai emosie en die opgewondenheid in mense. Ek voel partykeer hulle seer ook. En as ek die seer voel, dan moet ek iets daaromtrent doen. Ek moet praat. Ek kan nie stil bly nie. Ek kan nie emosieloos vir jou kyk en weet daar's fout nie. En ek doen niks daaromtrent nie. Want ek het die groter prentjie gemis dan. Want as een van die lede van die Here, van die liggaam van die Here swaar kry almal swaar. Nie net een nie, die hele liggaam kry swaar. Ons weet dit. Jy sien, die Here het presies geweet wat hy beplan vir vanmôre. Presies. Die Here het vroeg vanmôre het ek hierdie gekry. Ek het nie geweet wat gebeur vandag nie. Ek het nie geweet wie gaan by die kerk wees nie. Ek het nie geweet wat die Here wil doen nie. I just pitch up. Dankie Here dat ek net kan nie wees. Verskoon al my Engels, ek mix my tale weer vandag weer baie. Maar is alright, ons almal verstaan mos.
Nou ja, ek wil vra dat jy die skrif my sal oopmaak vanmôre by Openbaring 3 vers 19. En ek wil graag vir jou 'n skrifgie daar lees wat die Here op my hart gelê het wat ek graag vir u wil lees vanmôre. Ons het almal hierdie skrifgie al gehoor en ons het gehoor hoeveel kere ons van die Here hoor dat die Here staan by ons hart en klop en die Here staan en klop en die Here staan en klop. As ek weet die Here staan voor die deur en klop en ek maak nie die deur oop nie, gaan hy nie saam met my kan inkom nie. Hy sal nie saam met my maaltyd kan hê nie. Wat beteken? Nie noodwendig 'n maaltyd om te eet nie, maar omdat hy die brood van die lewe is hy die maaltyd. As jy verstaan wat ek bedoel. Hy word die maaltyd. As hy inkom, het hy met ons 'n geestelike maaltyd. Maar waar? Nie by ons huis as hy die deur oopmaak en hy stap die Here in nie. Nee, hier. Die Ou Testament beskryf dit jou hart. Jou hart, die Here kom woon in jou hart, man, dit was altyd vir my so mooi gewees, as die ou pastoor dit so verduidelik. Hy sê, en Jesus kom bly in jou hart. Want dis in die Ou Testament is dit so. Hy sê dit so. Want in die Nuwe Testament sê hy kom maak sy intrek binne in jou gees. Jou hart beteken jou gees, want dit is tog die hart van jou hele liggaam, is jou gees. Nie 'n orgaan nie, want die organe gaan dood. Op die einde van die dag, as ek en jy tot sterwe kom, gaan die organe dood en die gees gaan terug na die gewer wat dit gegee het, volgens Prediker 10, nee. Dan gaan dit terug na die gewer wat dit gegee het. Maar die Here sê, bewaar jou hart. In Psalm sê hy vir ons, bewaar jou hart, die meeste. Bewaar jou gees, laat jou gees nie besoedel word of beswart word, sodat daar gemors in jou gees inkom nie. Daarom moet jy jou hart bewaar. Want as jy jou hart bewaar, jou gees bewaar, sal jou mond nie goed doen wat hy nie moet doen nie. Sal jou liggaam nie regeer soos wat jy wil hê hy moet regeer nie, maar hy gaan regeer soos wat God wil hê hy moet regeer. Waarom bid ons minder van ons, Here, en meer van U? Want dis wat ons wil hê. Ons wil hê God met ons gees so oorvat, dat dit meer van hom sal wees in ons lewe as wat dit ek is self. Because if it's me, myself and I. Maar as ek God se gees in my het, dan begin ek ander goed raak sien. Wat sien ek raak? Ander mense se seer. Ander mense se hartspyn, omdat daar goed gebeur het in hulle lewe. Wat sien ek nog raak? Ek sien mense wat stikkend is. Ek sien mense wat hulp nodig het. Ek sien mense wat opgetel moet word. Ek ervaar kinders wat seer gekry het in huise. Ek ervaar, hoor, ek pik op niemand nie, asseblief. Ek ervaar hoe kinders swaar kry as gevolg van 'n geskeide twee pare. Why? I've been there. Ek was daar. Ek weet hoe voel dit. Maar ek kan ervaar omdat my gees reg is om te ervaar, want God woon in my gees. En as God binne my gees kom woon, is daar nie plek vir ander goed nie. Daar kan nie twee Heres wees in jou lewe wat jy dien nie. Net een. Een en een alleen. En dis Jesus Christus. Hoor wat sê die skrif vir u. Dis so 'n pragtige skrif. Ek gaan vir u lees vanaf vanaf vers 19 gaan ek vir u lees. Hoor mooi. Almal wat ek liefhet, bestraf en tugtig ek. Hoofletters ek, né? Die Here sê dit. Almal wie ek liefhet, tugtig ek, né? Bestraf en tugtig ek. Wees dan ywerig en bekeer jou. Kyk, ek staan by die deur en klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom 'n maaltyd hou. En hy moet my. Aan hom wat oorwin sal ek gee om saam met my op die troon, soos ek ook oorwin het
en saam met my Vader op die troon gaan sit het. Wie jy oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeente sê. U sien, oorwinning lê in Christus Jesus. Oorwinning lê wanneer jy jou gees oopstel, heeltemal, sodat die Here binne in jou inkom volkome. Hoe meer jy geslote is vir die Here en vir dit wat die Here wil hê, wat die Here wil wees in jou lewe, hoe minder kry jy goed reg. Hoe moeiliker word die lewe. Baie mense vra vir my, pastoor, maar hoekom is dit so dat mense doen so goed, man? Hulle doen so goed, hulle het al hierdie ryk mense, kyk net hoe, hulle het karre en hulle het plase en hulle het alles wat hulle nodig het. Hulle het alles. Maar hier is ek dien die Here vir hoeveel jare en hoekom wil die Here my nie help nie? Dit laat 'n mens dink. Is dit nie? Ons was almal al in finansiële stryd. Die Here sê hy bestraf en tugtig die wie hy lief het. Daar is dalk 'n rede hoekom die Here vir jou eers wag dat jy eers dalk moet regkom voor hy vir jou dit gee. Maar jy sien, wat wil ons? Ons wil dit nou hê. Me, myself and I want it and I want it now. Want dis mos hoe ons bid. Here, asseblief, ek moet dit nou hê, ek moet, Here. Ek kan nie anderster nie, ek moet. Nie ons tyd nie, God se tyd. God se tyd. Ons kan nie dink, ons kan vir die Here ultimatum stel en sê, Here, ek sal dit vir u doen as u dit vir my doen nie. Ons kan God nie ultimatum stel nie. Dis hoekom ons die groter prentjie moet raak sien. Dit gaan nie net oor my en jou nie. Dit gaan oor die stukkende mense daar buite wat God wil hê, ons moet gaan loop optel. Ja, maar pastoor, ek is self stukkend. En ek wil julle 'n bietjie insight gee. Kom ek gee vir julle insight. Ek kom by die huis. Ek is omgekrap. Ek is woedend. Ek is kwaad oor wat gebeur het by die werk. Ek is kwaad vir ander mense wat my indoen. Nou, moet jy weet, hierdie emosies begin nou opborrel, nee. Ek is woedend. Ek is kwaad, ek wil met niemand praat nie en my telefoon nou aanlei. En almal wat my bel is, iemand het 'n kwaal. Nee? Almal het 'n kwaal. Man, ek wil dit nie hoor nie, ek is self omgekrap. Sort julle goed uit, man. Dis hoe mens voel. En weet julle wat gebeur? Ek kom by die huis aan en ek is briesend, ek is kwaad, ek is omgekrap. En die telefoon lui. En ek is moeg, want ek wil nou stort en ek wil net eet en ek wil net in die bed gaan. Dis wat ek wil doen. Ek wil niks meer doen. Lekker gestortig, alles klim in die bed. Pring, pring, lui telefoon. Asseblief, pastoor, hier's moeilikheid. Jy moet asseblief met jy kom help. Sit die telefoon. Ek het nie lus vir nonsens nie. Vanaand gaan ek mense ophang. Ek is kwaad. En dan kom ons by daai persoon en dan gaan sit ons by 'n persoon doodstil. By 'n man of 'n vrou, ons het baie kere gebeur al, nie net een keer nie. Dan gaan sit ons stil by iemand. En ons begin te praat met daai persoon. En weet wat die kalmte en die rustigheid van God kom oor jou. Dat ons daar sit en gesels en hoe meer ek met hierdie persone praat, hoe meer beraad hulle my. As wat ek hulle beraad. En op die einde van die dag stap ons weg en hulle stap weg, hulle voel alright, hulle sake is gesort en ek stap weg en ek voel $1 million. Maar ek wou dit nie gaan doen net nie. Maar ek moes dit gaan doen. Omdat ek so omgekrap was, die Here sê nie, alles gaan net 100% loop nie. Jy gaan moeilikheid hê. Dat gaan goed gebeur. Maar weet jy wat? Dit is wat ek en jy daarmee doen.
Ja, in die jare het 'n mens nou 'n bietjie meer geleer. Meer geleer om te weet, God werk baie keer met my so. Wanneer ek die moeilikste is, dan wil die Here ek met iemand anders gaan help. En dan kom ek terug en dan is al die verby. Al die brom verby. My vrou sê ek is baie vurig van temperament. En ek weet, ek is vurig van temperament. That's who I am. Nie noodwendig dat ek moet vurig van temperament wees om mense skade te doen nie. Vurig van temperament te wees is nie nodig om mense te vloek en te skel en hulle te wil doodslaan nie. Dis glad nie wat dit is nie. Maar ek kan kwaad word. Hoekom word ek baie keer kwaad? As ek sien, mense is besig om hulle eie lewens op te voeder, dan word ek kwaad vir hulle. Dan word ek woedend. Kan jy nie jou oë oopmaak en sien jy's besig op die verkeerde pad nie? Dan wil ek vir mense sê, het jy nie geweet nie? Jy is so lank al wat jy bekeer het, maar kyk nou nog steeds wat maak jy? Dan voel ek so, ek voel my bloeddruk spring sommer op. En ek wil hulle gryp en ek wil hulle ruk en pluk omdat ek weet, die koms van die Here is naby. Ek word ongeduldig met mense. En maak die Here my gelukkig weer kalm. Ek sien as ek nie die Here gehaat het nie, wat sou ek gedoen het? Dan sou ek het wou gaan uitsort het. Jy sien, want ek gaan met 'n rede, ek gaan dit uitsort. Me, myself and I again. Ek gaan dit uitsort en ek gaan nou vir hulle vertel en ek sal vir hulle dit. Nee. En dan kom die Here en dan praat die Gees van die Here deur jou. En die Gees, jou gees wat oop is, begin die Here jou gees vul met die regte woorde. En jy begin die regte woorde spreek. En daardie woorde tref die teiken. En dan begin die Here iemand verander. Because why? See the bigger picture. It's not just about you. Dis nie net altyd hoe jy voel oor 'n saak nie. Ek sê baie keer vir mense as hulle kom vir berading of vir huweliksberading of wat ook al, of voor huwelikse berading. Maar ek onthou net ons almal het 'n ander temperament. Nie een van ons se temperament is dieselfde nie. Presies dieselfde nie. Ons kom almal uit ander huise uit. Ander plekke groot geword. Ander goed het met ons gebeur. En daardie emosies maak ook dat ons temperament anders is. En dan reageer ons anders op 'n saak. Jy sien Trevor, jy sal dalk nie kwaad word as iemand vir jou sê, ag maar jy praat sommer nonsens nie, wat weet jy nie. As iemand dit vir my sê, dan is ek baie ongeduldig. Jy weet, nie dat ek ou sommer sal slaan nie, maar ek kry lus om dit te doen. En ek weet dit is nie altyd reg nie. Ek weet ek is nie altyd reg nie, want ek is nie. Maar ek dank jy, ek het 'n God wat binne my woon. Ek het 'n God wat my liefhet, wat my lei in alle waarheid. Wat my deurdra. Hy staan aan my deur en klop elke dag. Elke dag as Trevor as ek iets gedoen het, dan sê die Here vir my. Hy praat met my, hy sê, dit wat jy nou gedoen het is nie reg. Weet jy wat, as ek dit net klaar gedoen het, dan weet ek klaar ek was verkeerd. Want die Gees van die Here het my klaar aangekla. En dan moet ek voor die Here gaan. En ek moet voor die Here my knie gaan buig en sê, Here, ek is jammer. Ek is so jammer wat ek gedoen het, dit was verkeerd. En dan moet ek teruggaan na die derde party. Teruggaan na die derde party toe en vir daardie persoon gaan sê, ek is jammer. Dit wat ek gedoen het was nie reg nie. Dit is belangrik. So belangrik. Nou ja, ek sluit af met die volgende. Ons is hier vir 'n rede. Ons is hier vir 'n rede. Die Here het ons saamgeplaas dat ons hom moet dien. Ons gaan van hier af, gaan ons almal hier, ek moet eintlik 'n bordjie daar sit daarbo, wat sê, as jy hier uit gaan, betree jy die evangelieveld van Christus. Want jy sien, om hierdie evangelie hier te kom hoor is 10% van wat jy moet doen en wat jy moet leef. Kom ons sê 10%. 90% gaan daar buite wees. So 90% wat jy daar buite gaan doen, gaan mense raak sien.
10% wat jy in die kerk doen is wat ons nou maar hier sien wie jy is. Maar die res gaan doen ons daar buite. So as jy uitgaan in die evangelieveld daar buite, in hierdie week, dink net, wat dink die mense van jou? Wat sien hulle in jou? Is jy 'n disipel wat waardig is om gevolg te word? Of is jy nie? Is ek waardig, Here? Nee, ek is nie. Dan kan ek na die Here toe gaan en sê, Here, ek is nie. Want op hierdie stadium, Here, het ek dit gedoen, of ek moet dit regmaak, en jy kan voor die Here se voete gaan sit, en die Here kan jou vergewe, en dan word jy 'n voorbeeld. A family that prays together, stays together. Amen. Amen. Prys die Here. Ek gaan net vra dat ons sal staan en bid ons net eers saam. Vader, baie dankie, Here, dat ons vandag kon saam wees, my God. Dankie vir die liefde en die genade, dankie vir die woord wat U vir ons gee. Vader, ons wil vra dat U sal vooruit gaan, Here. Seën elke ene, Vader. Seën elkeen wat U is vandag. Maar my Here, gaan vooruit in ons lewens, Here. Berei ons pad vir ons, Vader. En ja, Here, as ons foute maak, praat met ons, Here. Asseblief, Here Jesus, dat ons nie weer dieselfde sal doen wat ons doen nie. Maar dat ons ook nie so sal word, om nie die rede te kan verstaan wat iemand anders vir ons ook sê nie. Here, dat ons nie selfsugtig sal raak in onsself nie, maar dat ons die groot prentjie sal raak sien, dat U ons koning is en dat U ons lief het en U is elke dag daar, om saam met ons se pad te stap. Dankie, Here Jesus, dat U ons nooit alleen los nie, en dankie vir alles wat U vir ons doen. In die mooi naam van Jesus Christus bid ons dit. Amen en amen. Amen.